Die drie punte af. Sien jy, dan het jy nou nie jou bord nodig, jy kan hom sommer net so doen. Maar hierdie driehoek moet net nie beweeg nie. Daai enetjie. Daar so sê. Hierdie ene. Hierdie ene. Julle kan so oor 5, as julle wil aanteken kan julle. Dan sal ek julle roep. Ok, alright. Bring ek al die lijntjies af. Wat ons om hier oor. Hierdie moet ons eindelijk in een ander kleur doen. Ons maak so. Kijk, ons noem die A, B, C, D en P0. Daar is A, B, daar is ook C, D, daar is P0. Alright. En in hierdie een gaan ek doen 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Daar is ook sy 1, 1, 2, 2, 6 en 6. 3 en 3, 5 en 5, en 4 en 4. Right. Goed, nou moet ek net gaan my passer kry, ek weet nie, hy het prachtig nog op punt. Ok, so nou moet ek myself hier XY lijntje insit, wat parallelle na die basis lê. Ek gaan dit sommer doen met pen. Pols om net gauw daar. Weet ek nie werk. Jy kan eindelijk, as jy hier meet, kan jy sommer klaar jou XY-lijn hier trek en twee keer die selle afstande oorsit. Ek gaan nou net die doen om tyd te spaar. So ek meet 4, daar is 4 se lijnkie, en ek sit hom hier in, 4, en dan 1 gaan die selle afstand wees, so ons sit in vir 1. Daar is ons hy. Dit is waar ek verkeerd gaan doen, ja. Is dit? Ek het die duige doen, meneer. Ja, hierdie is 1-1, dit werk altyd precies die selle, nee. So daar is ons 1, 1 en 1, en dan gaan jy sien, jy gaan 2 keer 4 ook kry, daar gaan punt 4 hier so wees, hulle lees so op mekaar, hier gaan een punt 4 wees, daar so, en daar is nog een punt 4, hulle lees allemaal in die selle lijn, daar so is punt 4, right, so daar so is jou eerste 4 punt, dus jy het nou omgedoen, jy het omgedoen, daar is 2 van hulle, 2 van hulle, dan doen ons gauw vir 2 en 3, So vanaf die XY-lijn mee te kom, daar so is hy. So kom ons sit gauw vir 2 en daar is 2. So en soos wat hy oorkom, sit ek sommer klaar sy nommers en daar is 2. Hier so is nog 'n 2. En nou interessant, gaan jy sien, hierdie gaan die selle wees. 4 en 4 gaan vir die selle gee. Daar wat 3 en 3 sê, dit lee op die selle, afstande min of meer. So daar so lee punt 3. Kom ons kyk, daar is nog een punt 3. Kom ons kyk wat het ons gemis. 3 en 3 en 2. Kom ons kyk, daar is 2. Daar is 2, daar is 3, en koos kyk, daar is die ander 3. Ok, so 2, 3, daar is hulle. So al wat oorblij is, wat die nommers? 5 en 6. 5 en 6, ok, 5 en 6 lê op hierdie lijnkie. So hulle gaan op die lijnkie lê, so hier so is, daar is 5, hier so is 5, En dan, wat is die ander ene? 6. 6, nee. So 6 gaan hier so wees. En daar so is ook. En 6, kom ons kyk of ons alles het. 1, 2, 3. Die kan op die verkeerde lijn, meneer. Weet ek? Al linker 1, meneer. Dit is reg, ek wil sê iets lyk hier vir my reg, hier so nie. Ook het hulle al twee verkeerd gedoen. Moes kyk hoe 4 is, 4 is, hè?
altijd verkeerd. En daai is reg? Is net die punt 1. O, dankie daarvoor. Ja, so al wat ek doen is ek vat sommer my liniaal. Merke kom net daar so, daar is 1. En dankie daarvoor man, ek wil sê iets lyk hier reg hierso nie. Daar is ons 1 en daar is 1. Daar is 1 en 1. Kan hom sommer net omkring dat ons weer dis die regte ene. Net vols omvou daarso. Interessant, Nicholas, you can also, you did everything perfectly. There was one or two glitches there that I'm going to show you just now. That will make it easy for you. Okay, nou het ek al die punte oorgedra, nê. So nou wat ek doen is, nou is daar twee goed wat jy kan doen. Jy kyk hier vanaf en sê vir jouself, watter lyn is naast aan my? Nou 1-1, nê. Hy gaan dan 'n donker lyn wees. Nou gaan check jy. Nicholas, you must check now. So 1-1 gaan 'n donker lyn wees. Dan trek jy hom donker. Dan gaan jy sien, aan die onderkant is 1, 2, 3, 4, 5 en 6. So hierdie lyne kan verbind word. Hulle lê mos half oor mekaar, nê. Nou hoe jy weet dis reg, is jy sal sien, gewoonlik as jy 'n lyntjie in die middel sit, dan gaan die bo en die onderkant dieselfde lyk en as jy 'n lyntjie so sit, dan behoort hy op die kant en daai kant dieselfde te lyk. As dit 'n prisma is. So raai, kom ons trek dit gou liggies in. So daai strek daai ene in. Wanneer maak is die ruitte lekker oop? Yes, ja. Okay. Raai, maak daai enetjie oop. Ag, nie oop toe strek hom. Raai, so ek trek dit net liggies in. Nou gaan doen ek presies dieselfde met die ander ene, nê? So daar's ons my ander punt 1, daar 1 2 3 4 5 en 6. So dit is ook weet, kom ons doen hom sommer net liggies in 'n ander kleur. So daar's ons hy. Ja, goed. Okay, dan gaan ek gou vir julle wys hoe ek dit uitfigure. Want jy kan dit presies uitwerk. Right. Daar so, nou kan jy sien, dis twee van dieselfde shapes wat net overlap. Goed, wat ons nou doen is, nou gaan kyk ons, as ek hier vanaf kyk, dan sê jy sien, ek sien die hele bokant van daai vyfkant, nê, ag seskant. So dit beteken hierdie gaan alles sigbaar wees. OK? Die buitelyn van die ding is altyd 'n sigbare lyn. So nou het jy klaar die buitelyn van die figuur. Dis hoe hy lyk. OK, hoe kan jy dit nog uitfigure? Kom ek wys jou. As dit nie lekker sin maak nie, dan gaan jy parallel met die XY so, soos dat hy so is. Sit jy hom daar. En dan kyk jy watter nommers is naast aan jou en dit gaan sigbaar wees. 2, 1 en 6. Kom ons kyk gou. 2, 1 en 6. Dan weet jy, dis almal sigbaar. Goed, wat dan van hierdie lyne? Dit gaan alles onsigbaar wees. Nicholas, and you'll see, on your drawing, it will be always symmetrical. So if that one is a hidden line, this one will also be hidden. And then 4-4 is also a hidden line. Ek kan hom insit. Okay, perfect. So that's 4-4, that one is hidden. Okay, nou, kom ons doen gou die piramide, nê. Nee. Eintlik, moes ek die daai lyne nou al afgebring het, because it confuses you, it's too many lines. So normally I just do the prism and then I do the pyramid. But I try to take a shortcut now. And it takes, you can easily make a mistake like I did earlier. So daar's ons A, nou gaan meter kom, ek sit hom daar in. Daar is ons punt A, ons merk hom gaan groen. Dan daar is ons punt D. Nou wat ons kan doen is, ons kan die video vir julle oorstuur met Bluetooth. Nou as julle wil, of met nie met Bluetooth nie, nee, dit gaan te groot wees. Met Wi-Fi direct, dan wat hy vinnig te gaan. Right, daar is ons B. Daar gaan wees punt C is naast aan jou. Daar is C. En daar is punt D. Wat die punt moet ons nog doen? Punt 0. Die middelste enekie, nee. Middelpunt. Dis die een wat die ouens gewoonlik vergeet by die piramide. Die middelpunt.
En hy sal altyd precies in die middel van die twee lê. Soos jy 'n piramide kry wat die punt bietjie meer na die een kant toe is boontoe of ondertoe, jy weet jy het ergens 'n fout gemaak. OK, so al die punte is genommer. Nou gaan check ek gou vinnig. As ek hier kyk, wat is naast aan my? A, B en AB. So kom ons kyk gou, daar's AB. Sigbare lyntjie. Daar's ons daai eenetjie. Daar is daai ene. Hoe weet ek dit? Want as ek hier vanaf kyk, is daai lyn A0 is sigbaar. A0. AB, daai 0B is sigbaar en AB is sigbaar. Die res gaan daar 'n reguit lyntjie vorm. Die buitelyn sal altyd 'n sigbare lyn wees. Sien julle hoe ek dit uitfigure? En wat jy ook doen is jy kan hierna kyk. Jy kan sê wat daai vlak is hierdie vlak. Daar sê, so die ding kom nou so op na jou toe. OK, dis die eerste deel wat allemaal moet kan doen. Nee, dit is maar dieselfde of jy dit nou die linkerhand sig doen of jy het hier doen dieselfde stappe. Dan gaan jy nou net ander goed sien. Goed, nou kom ons kyk gewoon na die snit, dan verduidelik ek dit gauw vir julle. OK, nou met die snit, probeer nou net 'n lekker kleur kry, gaan so met die oranje vat. Met die snit is daar paar snypunte. Daar is die ene, daar is die ander ene, Hierso is 'n snypunt en daar is 'n snypunt. Oral waar jy lyntjies sny. Goed. Nou, die eerste deel wat ek julle ons verduidelik het is as jy deur 'n prisma se onderkant, dis die onderkant of sy bokant sny, dan gaan jy altyd 'n reguit lyn kry. OK. So nou vat ek letterlik, ek vat my driehoekies en ek sit hom net daar neer, maak seker hy's op die lyn. Nou bring ek hom loodreg af, daar vanaf, en nou trek ek hom reg deur. OK, so hy sny die basis daar. Nou beweeg ek oor. Nou gaan ek na hierdie deel toe, so ek doen net eers die prisma. Nou sny ek daai stukkie reg deur, maar nou al wat ek doen is, ek los net die piramide uit eers. So ek sny hom daar, ek sny hom daar. Hoe weet ek dit? Want daai lyntjie en daai lyntjie, dit sny deur die onderkant en die bokant van die prisma, as hy hierdeur gesny het byvoorbeeld, en daardeur, ja, dan is hy net een punt gehad het, want dat hy net een lyn daar gesny. Maar omdat hy deur die basis, bo en onder sny, die onderkant, die bokant, gee vir jou lyntjie, het tel altyd onthou. Nou kom ons vat gou die volgende snypunt. Ons vat gou die volgende snypunt. As ek hierdie vat, en ek vat nou daai, kom ons kyk gou wat 'n nommers is dit, dis 2 en 6 wat ek sny, nou vat ek hom af, en gaan kyk ek waar is lyn 2 en lyn 6, daar so, dis lyn 6 wat daar lê, 6 en 6, en 2 en 2, sien julle die lyn het 'n naam, is 6 en 6, en 2 en 2, 2 is voor jou, en 6 is in die agterkant, so hy sny vir daai, dit gaan weer 6-6, daar sny, en die sny vir 2-2, ek maak sommer 'n klein tweekie daar. Dan die volgende punt wat hy sny is daar, wat ons klaar gedoen het. Right, so ons kan dit al intrek. Nou hoe doen ek het? Ek begin by daai punt voor, dis hierso. Dan sê ek vir myself, van daar na daar gaan 'n lyntjie. Van daar na daar gaan 'n lyntjie. Dis dieselfde punte, nê? Trek hom in. Dan van daar na daar gaan na lyntjie wees, so dit val net op hierdie reguit lyn, so trek hom in, en as hy hierdie kant so lyk, gaan hy daai kant dieselfde wees, so dit kom net daai kant dieselfde. OK, so daar is my eerste deel van my snit, nê. Nou kom ons tackle gou die piramide. Nou die piramide, hardloop hy mos eers in, en dan gaan hy hier op gaan deur en weer afgaan. Nou hoe weet ons waar sny, daar sny, nê? So daai is 0C en 0D nou. So jy hoef nie te raai nie. Ek kon die goed het ek altyd op sy skool aan die begin mee gesukkel, maar later kon ek dit altyd reg kry. Want ek het net op die nommers gewerk. So nou gaan kyk ek daar 0C en 0D. 0C, 0D. Bring hom af. Soos wat ek nou die hele tyd praat, jy moet vir jouself die hele tyd dit vra. Wat sny ek nou? Nou, omdat ek daar deur sny, deur hierdie punt en daai punt, gaan dit in elk geval 'n reguit lyntjie daar maak. Kom ons doen dit gou. So van daai punt af is hier, dan hardloop hy deur tot die binnekant.
Dan hier vanaf hardloop hy op tot daar. Hy hardloop stryd deur. En aan die achterkant gaan hy precies lyk soos aan die voorkant. Daar is hy. Nou, hoe weet ek nou wat val weg? Is baie makkelijk. Alles wat ek nou inkleer, gaan wegval. So nou vat jy net jou uitveer. Nou vat jy net jou uitveer en jy gaan kyk, wat is daai stuk van daar tot daar? Dit is hierdie stuk. Veer dit uit. Daai hele stukkie word uitgeveer, nê? Dit is daai stukkie daar. Dan sien jy daai hele lyn 1-1, hele lyn 1-1 word uitgeveer. So kan jy hom vat. Daai een is uitgeveer. Daai stukkie is uitgeveer. Daai hele stuk daar, dis hierdie hele hoekie. 1 na 2 na 6, hierdie hele stukkie word uitgeveer. Verstaan jylle hoe ek het doen? So ek sê vir myself, die oranje deel is die deel wat nou weggesny is. Right. Nou, hierdie hele voorkant van hierdie piramide, daar hele stuk A, B, hierdie hele ding val weg. A0B, daar is hy. Nou veek het uit. Nou die vraagie, bly daai stukkie of val hy weg? Hy val weg, want dis daai pynkie daar nie, so hy word ook uitgeveer. Okay, so wat bly oor op die ouwe? Wat oor bly, is daai onderste stukkie van daai punt af na C en D toe, daar sien julle dit. En het sommer inkleer dat julle het kan sien van die piramide, dit bly. Dan hierdie hele onderkant van daai ding, vanaf daai punt na 3 en 4 toe, dit gaan alles bly. So kom ons kleer dit sommer in hier so. Dit is nie gesny nie. Daai hele stukkie bly daar. En al wat ek moet doen is ek moet nou my asering teen 45 grade insit. Nou ek het nou nie hier 45 grade driehoek nie, maar ek kan dit makkelijk doen. Daai gaan 45 wees, so van hom net gou so wat julle ons het kan sien. So hierdie, interessant nou, as dit twee aparte figure is, dan sou ek dit apart gehatch het, maar ons teken hierdie nou asof het een ding is. Ok, dis dit manne. So, dis basis wat oorblyk, so die lijnkie gaan vir julle donker trek, daar is een lijnkie, daar is een lijnkie, daar is een lijnkie. Dis jou snit, die ware vorm gaan dan letterlik net een spielwiel die van wees, wat een bykie langer gaan wees. Die deursnee linkerhand sig, as jy dit kan doen, dan kan jy die deursnee linkerhand sig ook doen. Selle stappe. Ok, right, gaan traam gauw.